Goeiedag en dit is vir my so lekker om saam met jou te kuier om die woord van God. Ek gaan sommer dadelik inspring want ek is mal oor geskiedenis en ek moet sê die geskiedeniskanaal fascineer my verskriklik baie. Net nou die dag kyk ek weer van die eerste man op die maan en hierdie reis na die hemelruim. Want Amerika en Rusland was eintlik in oorlog gewees. En die reis na die hemelruim was eintlik gebore uit vrees uit. Want is tussen Amerika en Rusland en die eerste man op die maan is meer as net 'n man op die maan. Het praat van gevorderde tegnologie, gevorderde wapens en dit het Amerika eintlik die voorhand gegee in die oorlog. Maar voordat daar 'n man op die maan geloop het, was daar 3 ouens wat gereis het na die maan toe en die maan aanskou het vir die heel eerste keer. En een van hierdie ouens se naam is Frank Borman en hy maak hierdie volgende stelling toe hy die maan sien. Hy sê, "The moon is a different thing to each one of us. I know my own impression is that it's a vast, lonely, forbidding type existence or expanse of nothing. It makes you realize just what you have back there on earth. The earth from here is a grand oasis in the big vastness of space." En julle sal nou op die skerm sien, dit was die eerste foto wat geneem was van die maan in 1968 en hoe beautiful is dit? Dit is die eerste foto wat van die maan af geneem is en is so mooi. Hoe mooi is die prentjie van ons aarde? Perspektief verander 'n mens. Dit verander wat jy sien. En vandag wil ek met jou praat oor, hy hou die hele wêreld in sy hand. Ons ken hierdie liedjie, ons het groot geword met hierdie liedjie. Hy hou die hele wêreld in sy hand, hy hou die hele wêreld in sy hand, hy hou die hele wêreld in sy hand, hy hou ons almal in sy hand. Nou ek het vir Matthys gesê, een dag is een dag en ek gaan sing op hierdie stage en Matthys vandag was daardie dag gewees. Maar anyway, so gepraat van geskiedenis, een van die mees dramatiese oomblikke in die Bybel en eintlik in die geskiedenis van die mensdom was hierdie oomblik van the upper room experience, die bokamer gebeurtenis. En dit het plaasgevind aan die einde van Jesus se bediening. Toe hy en sy disippels saam Paasfees vier. En Paasfees het gegaan oor hierdie groot fees. Dit was hierdie groot ete gewees. Dit klink baie lekker, maar dit was hierdie groot ete gewees. Dit was 'n herdenking vir die Jode gewees om te onthou wat God kom doen het vir die Israeliete. Toe hy hulle uit slawerny uit gered het van Egipte af. Vir 430 jaar lank was Israel slawe gewees in Egipte. Dit het begin by 'n familie en toe word dit 'n nasie en dit het die geskiedenis van 'n nasie geword. Al wat hulle weet is hoe om slawe te wees. Vir 430 jaar lank bid hulle, vir 430 jaar lank word hulle gebede nie beantwoord nie. En dan na 4 dae is ons soos bestaan God ooit. Maar vir 430 jaar bid die Israeliete vir vryheid en vir 430 jaar word hulle gebede nie beantwoord nie, totdat dit doen. En God stuur 'n redder, Moses. En Moses sê vir hulle, die volgende dag gaan ons uit hierdie land uit beweeg, maar vanaand gaan daar 'n doodsengel kom. En jy moet die bloed van die lam vat en aan die deurkusyne smeer, want as jy dit nie doen nie, gaan jou eerste geborene sterf. En die Israeliete doen wat Moses sê en daardie aand gebeur alles wat Moses gesê het. Die volgende dag sê Farao vir die Israeliete om hulle goed te vat en te loop. En eintlik Paasfees aand was die laaste keer wat hulle as Israel saam geëet het in Egipte. Die volgende dag het hulle alles gevat wat hulle het, alles wat hulle ken, en hulle het uit Egipte uit beweeg na die beloofde land toe. Nou, 500 jaar na daardie gebeurtenis, gaan Jesus en sy disippels weer Paasfees saam vier. En hulle het dit al baie keer saam gedoen, maar hierdie keer was anders gewees. Voorheen was dit hierdie skare mense wat bymekaar gekom het om te hoor hoe Jesus spreek, om te sien hoe hy wonders doen en genesings doen. En die disippels was op 'n goeie plek gewees. Ek meen, hulle voel saam met Jesus gaan ons hoor en verder.
Die goed lyk goed, hierdie is die beste plek om te wees. Jesus is eintlik beroemd, hy is die ster, en die disippels is aan die linker en regterkant van Jesus, en hulle beleef hierdie, daar's momentum, die skare word groter en groter, en die wonderwerke word meer en meer. En die disippels voel ons is op 'n goeie plek, maar nou, wat hulle saam Paasfees vier, is dinge erg. Dinge is nie goed nie. Ek meen, dis die laaste keer wat Jesus saam met sy disippels sou eet. Dis by hierdie aand wat hulle saam gevier het. En die disippels weet, as Jesus ondergaan, gaan hulle ook ondergaan. En daar's hierdie berigte dat mense vir Jesus wil arresteer. Hulle wil hom alleen kry om hom te beskuldig van allerlei goed. Dit gaan nie goed nie, dinge lyk nie goed nie, dinge is besig om uit mekaar uit te val. En Jesus begin te praat van sy dood en dat hy gearresteer gaan word en is asof die disippels dit net nie hoor nie, is asof hulle dit net nie inneem nie, want soos ons dink hulle, as God by jou is en saam jou is en met jou werk, is dinge veronderstel om beter te word. Wanneer God opdaag, raak dinge meer seker en meer duidelik, maar hier bevind die disippels hulle self op 'n plek waar dinge erger word. En Jesus sê vir hulle, wanneer ons in Jerusalem gaan aankom, gaan dinge nog erger word. En hulle dink, maar hoekom gaan ons soontoe? Is asof Jesus hierdie death wish het, asof hy wil doodgaan. Want dan lees ons hoe hulle in Jerusalem aankom, in die naglike ure, dit is glad nie soos voorheen nie, daar's nie 'n fees nie, daar's nie skare nie, hulle kom by hierdie huis aan, dan moet hulle na 'n bokamer toe gaan, dis vreemd. Dinge is so onseker en om dit nog erger te maak, hoor hoe begin Jesus die gesprek. Net 'n slukkie water vat. Markus 14 vers 17. Terwyl hulle besig was om te eet, sê Jesus, ek sê nou vir julle, een van julle gaan my uitlewer, een van julle wat nou hier saam met my eet. En dit moes erg gewees het vir die disippels om dit te hoor. Maar dink dit gou hoe erg dit moes gewees het vir Jesus. Hierdie man wat hy uitgekies het, hierdie man vir wie hy lief geraak het. Hierdie man saam met wie hy hierdie intieme oomblik deel om te onthou wat God gedoen het vir hulle, gaan hom verraai. Is net sowel jy nooi iemand na jou huis toe en jy eet saam met hulle en jy kuier saam met hulle en voordat hulle loop sê jy, ek weet as jy hier gaan uitstap, gaan jy my verraai. Dis erg, dis nie lekker nie. Die Bybel is vol stories en gelykenisse en gebeurtenisse wat in verskriklike baie onsekerheid plaasvind. So wanneer jy as mens of as familie of as nasie onsekerheid beleef, is dit eintlik 'n goeie plek om te wees, want jou gunsteling Bybelverhaal, die storie waarmee jy groot geword het, jou gunsteling Psalm, jou gunsteling vers was geskryf of oor nagedink in verskriklike moeilike tye. Verskriklike onseker tye. Ons ken die einde van die storie, maar hulle het dit nie geweet nie. Dit was moeilik, dit was onseker. Die Bybel gaan nie oor mense, ryk mense wat van het nie. Dit gaan nie oor, jy weet, maandag is dit fantasties, Dinsdag nog beter, ek kry werk, Woensdag kry ek 'n verhoging en dan ek moes net gou onthou wat se nou Donderdag kry ek 'n bonus en dan kry ek kinders en hulle word professionele atlete en terwyl hulle hekkie spring, jy weet, dan word hulle dokters. En word ons oud en ons kry geen plooie nie. And we lived happily ever after. Dit is nie die woord van God nie. Dis nie wat ons lees in sy woord in die Bybel nie. Wat ons lees is verskriklike moeilike gebeurtenisse. Verskriklike onseker tye. Maar in die middel van dit, besef jy en besef hulle dat al is ek so onseker, my God is seker. En ek kan hom vertrou met my hele lewe. Daar is nie 'n beter tyd om hierdie boek op te tel en te begin lees as nou nie. Want elke liewe gebeurtenis, en jy kan self gaan kyk, maar elke liewe gebeurtenis in die Bybel, waar dit chaos is, waar dinge lyk of dit uitmekaar uitval, waar dit lyk asof die vyand wen, die slegte koning is besig om te wen. In die middel van dit, kom jy agter God is nog steeds daar en hy's nog steeds God. Niks het verander nie. Hy hou nog steeds die hele wêreld in sy hand. Markus 14 vers 22. Terwyl hulle geëet het, het Jesus brood geneem en vir God dankie gesê daarvoor. Hy het die brood in stukke gebreek en vir die disippels gegee.
En ek kan eintlik net dink hoe geskok die disippels was met hierdie volgende stelling. Asof iemand hulle wind uitslaan, want Jesus sê vir hulle, neem die brood, dit is my liggaam. O ja, julle dink julle is hier om Paasfees te vier en julle doen dit al van dat julle klein is, maar van nou af as julle hierdie eet, dit is my liggaam. En die disippels dink, hoekom praat ons alweer oor die dood? Ons wil dit nie meer hoor nie, want as God by jou is dinge meer seker, dinge raak beter. En dan vers 23, Jesus het ook 'n beker wyn geneem. En hy het vir God dankie gesê daarvoor, toe gee hy dit vir sy disippels en hulle het almal daarvan gedrink. Jesus sê toe vir hulle, die wyn in hierdie beker is my bloed wat vir baie mense sal vloei, is die bloed van die verbond. En Jesus is eintlik besig om te voorspel wat ure later gaan gebeur, wanneer hy aan 'n kruis hang en sy lewe gaan gee vir my en vir jou. En na hierdie bokkamer gebeurtenis gaan die disippels en Jesus na die tuin van Getsemane toe. En daar's verskriklik baie drama. Jy dink, Days of Our Lives het baie drama. Nou, die tuin van Getsemane, top dit. Daar word Jesus gearresteer. Jesus sê ook vir hulle, dat nie net gaan een van julle my verraai nie, elkeen van julle gaan wegstap van my af. En Petrus is ontsteld, Petrus is kwaad. En hy dink, genoeg is genoeg negativiteit, genoeg gepraat oor die dood, genoeg gepraat van verraai en wegstap, genoeg slegte nuus, genoeg is genoeg, want as jy waarlik die seun van God is, en God is met jou, is dit nie hoe die storie eindig nie. Daar's meer wonderwerke, daar's meer geloof, daar's meer van God se teenwoordigheid, daar's meer sekerheid, daar is meer. Die vraag wat ek het vir jou en vir my vandag is, kan ek God vertrou, al sien ek dit nog nie? Terwyl ek onsekerheid beleef in my werk, in my kinders se lewe, in my huwelik, in die skole, in my emosies, terwyl ek onsekerheid in die gesig staar, kan ek my God vertrou? Kan ek hom ten volle vertrou, al sien ek nie eers dat hy besig is om te werk in my lewe nie, al voel dit nie eers vir my of hy daar is nie, want jou antwoord op hierdie vraag bepaal hoe jy onsekerheid in jou lewe gaan hanteer. Net 2 weke terug was onsekerheid hier vir my gewees. Is al wat ek kon sien en ek moes glo en weet met my hele wese, ek kan my God ten volle vertrou. Want hier is die dilemma, hier is wat vreemd is. Ek dink as jy maande later die disippels om 'n tafel gesit het en vir hulle gevra het, wanneer was die donkerste tyd gewees met jou wandel met Jesus? Wanneer was dit die ergste gewees? Wanneer het jy die meeste getwyfel? Wanneer was daar geen hoop nie? Wat was die donkerste tyd gewees? Sou elkeen van hulle gesê het, dit begin in 'n bokkamer, toe Jesus vir ons sê, dinge gaan erger word. Dit was daardie donker ure, toe Jesus aan 'n kruis hang, en ons het gedink, ons het ons tyd gemors. God was eintlik besig met niks nie. Ons het geen geloof meer gehad nie. Dit was die donkerste ure vir ons gewees, want watter seun van God sterf? En dan, as jy vir elkeen van hulle moes vra, wat was jou tyd met Jesus gewees wat God die meeste kom doen het? Wat hy die grootste wonderwerk kom doen het, wat jy hom die meeste beleef het? Was dit dalk toe hy die blinde man genees het? Of die verlamde man laat loop het? Was dit toe hy dooie bene weer lewend gemaak het? Of was dit toe hy vir Lazarus uit die dood uit opgewek het? Dit was pretty cool. Ek meen, hierdie man is vir 4 dae dood, jy kan hom al ruik, en Jesus roep hom en hy loop uit die graf uit. En hulle sal elkeen vir jou sê, nee, dit was door dieselfde ure, toe ons gedog het, God doen niks. Dit was door dieselfde ure wat ons die meeste getwyfel het, door dieselfde ure waar daar geen hoop was nie, wat God die grootste wonderwerk nog gedoen het. Dis waaroor ons vandag nog God voorloof en prys. Duisende jare later praat ons nog vandag daaroor, en dis waarvoor ons vir God prys, om te sê, dankie Here vir die goedheid en u guns. Maar as jy vir ons in die oomblik gevra het, sou ons gesê, game over, time wasted, nie 'n man van God nie. En dit is moeilik. Hierdie is 'n moeilike boodskap, maar tog is dit ons storie.
Want God is nie net in die sekerheid nie. Hy is nie net daar wanneer my gebede verhoor word, wanneer dit voel of ek verder en hoër gaan nie, wanneer alles uitwerk nie, maar hy is ook daar in die onsekerheid. Wanneer dit vir my voel, ek het nie eens geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie nie. Wanneer ek soveel twyfel in my het, wanneer daar geen hoop meer oor is nie, wanneer my gebede nie verhoor word nie, waar alles uitmekaar uitval, daar is God ook. Want het is asof hy hierdie gebreekte situasies vat, het is asof hy gebreekte goed kom vat en die mees amazingste werk kom doen, is asof hy vir die laaste minuut wag om sy grootste werk te kom doen. Hy vat hopelose, gebreekte situasies en hy kom doen sy beste, grootste werk ooit. Hoor hoe mooi is hierdie. The greatest things begin in the biggest messes. The greatest things begin in the biggest messes. God se beste werk vind baie keer plaas vanaf persoonlike of nasionale gebrokenheid. Wat ek vandag vir jou wil sê is, as jy onseker is, jou God is seker. Jy is dalk nie okay nie, maar jou God is meer as okay. Jou lewe val dalk uitmekaar uit, maar jou God is heel. Jy weet ook nie wat te kant toe nie, maar jou God weet, jou lewe maak dalk nie sin nie, maar jou God maak sin. Dis hoe goed hy is. Hy kom vat in die situasies en hy draai alles ten goeie. Dis wie hy is en dis wat hy doen. Kyk hierdie volgende video saam met my. Schöne Doppelhose. Man sieht ja nichts seit Stunden. Johnny, Was ist das unten? Ich will das sehen, was es ist. es passiert nichts. Monsieur Gräfe. Er drückt nicht, weil es um ihn geht. Ah ja, ich muss auch mal sie drücken, oder? Dit wat ons sien en dit wat ons in hierdie video gesien het is reël. Die eerste prentjie wat ons gesien het, dit was wat voor ons was en dit was werklik. Maar dan kom God en hy kom draai alles ten goeie. En ons perspektief verander. Dit wat ons sien verander, ons hele prentjie verander. En terwyl jy na hierdie gekyk het en hierdie amazing video gesien het, dit is mooi en is oulik en is eintlik half inspirerend, maar jy sit ook daar en sê, Alicia, dit gaan nie maak dat my man sy werk terugkry nie. Dis mooi. Maar dit gaan nie maak dat die kind wat van my weggehardloop het, terugkom nie. Dit gaan nie maak die persoon wie ek aan die dood afgestaan het, gaan terugkom nie.
Dit gaan nie my finansiële probleme oplos nie, dit gaan nie my okay maak nie. En jy's reg, dit gaan nie. Maar hier's wat ek weet. Wat dit wel gaan doen, om te snap, om te verstaan, dat God draai alles ten goeie. Hier's wat dit wel doen. Om te weet dat jou God is in jou huidige situasie, maak nie saak hoe dit lyk nie, hy's nog steeds God, en hy's nog steeds daar. Wat dit wel doen, is dit maak, dat jy onsekerheid in die gesig kan staar, want jou God is seker. Wanneer jy dit verstaan, en wanneer jy dit snap, maak dit, dat jy die grootste vrede in jou grootste storms kan beleef. Dis wat dit doen. Ons moet hierdie snap. Ons moet dit verstaan. Dit maak dat ons op die uitkyk is vir die oomblik wat God hierdie prentjie van ons kom omdraai, en hy draai alles ten goeie. My vraag vir jou vandag is, kan jy God vertrou, al sien jy nog nie? Romeine 8 vers 28, en ons weet dat God alles ten goeie laat saamwerk vir hulle wat hom liefhet, hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe. En jou alles is dalk nie my alles nie. Jou alles is dalk erger as die alles wat ek ooit sal beleef, maar die skrif sê, hy draai alles ten goeie. God laat alles ten goeie saamwerk. En die Griekse woordjie wat hier gebruik word vir alles, beteken letterlik alles. Every single thing. Of dit nou jou keuses was, of ander mense se keuses was, of jy dit nou verdien, of nie verdien nie. Of dit die seerste seer is, hy draai alles ten goeie. Every single thing. Hoor gaga hierso, as dit een ding is, wat jy vandag met jou wegvat, en wat jou hart aangryp, is dit hierdie, jou grootste uitdaging. Hoor mooi, jou grootste uitdaging, is nie jou dissipline nie. Dis nie jou toewyding nie. Dis nie jou fokus nie. Jou grootste uitdaging is om die woord van God te glo. Ons bevind onsself in situasies en probleme, en is baie keer omdat ons nie God se woord glo nie. As jy nog nie werklik lewe nie. As jy nog nie 'n wonderwerk beleef nie, as jy nie in amazement staan van jou God, met wat hy met jou situasie kom doen het nie, wil ek vandag vir jou sê, dan is dit nog nie verby nie, dis nog nie die einde nie. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redder, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redder, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die
bron en hy is my redder, die een op wie ek wag. Hierdie is so 'n powerful song. Om te weet dat hy sê, he will come and heal and deliver and restore whatever he wants to. So as jy vanoggend sê, jy ken nie hierdie God nie. Of dalk sê jy, Alisha ken hom, maar ek wil hom net beleef, ek wil net weet, hy is nog steeds God in my situasie, dan wil ek saam met jou bid. Kom ons sluit die oë. Liewe Heer, dankie dat U 'n persoonlike God is. Dankie dat ons na U toe kan hardloop, maak nie saak wat nie. Heilige Gees, ek wil kom bid. Kom maak hierdie woord lewend in ons lewe. Mag dit nie net nog 'n preek wees wat gepreek was op 'n online diens nie, maar mag dit transformasie bring. God, dankie dat U 'n God is wat kom heel maak, wat kom genees. Jesus, dankie dat U 'n God is wat ons verder vat, maak nie saak in watter situasie ons onsself bevind nie. U is daar. U is nog steeds God, U is nog steeds dieselfde God, of dit nou is in die goeie tye of in die slegte tye. U is nog steeds God, U hou nog steeds my wêreld in U hand. En U roep ons om te lewe. U roep ons soos Lazarus uit die graf uit en sê, staan op en lewe. Iets vir ons lewe kom gee, lewe in oorvloed. Mag mense na ons kyk, mag dit ons getuienis wees, wanneer hulle na ons kyk om te sê, sjoe, daardie persoon weet hoe om te lewe, wat het hulle wat ek nie het nie. Weer mag ons verhouding met U wees een wat lewend is, lewe in oorvloed. Jesus, ek wil kom vra dat ons omstandighede nie ons sal kom blind maak vir wat U wil kom doen nie. Maar dat ons op die uitkyk sal wees vir die oomblik wat U daai prent kom omdraai en ons sien heeltemal iets anders, want dis wie U is en dit is wat U doen. In Jesus naam alleen. Amen. Hoe wonderlik is dit nie om God se naam groot te maak nie en hom te verheerlik. As deel van ons aanbidding wil ons jou graag die geleentheid gee om die Here te dien met jou tiendes en offergawes. Vandag wil ek graag ietsie met jou deel. My vrou het vir 'n geruime tydjie vir my gesê dat sy wil my uitdaag om nie meer so baie koffie te drink nie. En ek het nou 'n gereelde teedrinker geword. Maar om tee te maak is baie keer soos wat mense finansiële bydraes sien. Hulle sien dit as 'n redenasie van gaan ek eendag genoeg geld hê? Wat kan ek gee as ek nie het nie? Of selfs partymal redeneer hulle oor wanneer om te gee en hoe te gee. En baie keer in ons lewens is dit nes om 'n koppie tee te maak. Is daar genoeg melk? Het ek genoeg suiker? En wanneer dit kom by finansiële bydrae, moet ek en jy verstaan dat ons is eintlik gemaak om saam met God te heers. Ons is eintlik gemaak om in oorvloedigheid saam met God te leef. Hoor hoe mooi sê Romeine 5 vers 17 dit. Hy sê elkeen wat God se oorvloedige goedheid en sy vryspraak deur Jesus Christus ontvang het, sal soos 'n koning saam hom heers. Ek en jy is oorvloedig saam met die Vader. Ons redeneer nie meer oor hoe, wanneer of wat nie. Maar wat ons weet is, ons kan gee dit wat ons by hom ontvang. En deur Jesus Christus sal God altyd saam met ons heers. So daar is twee maniere hoe jy jou finansiële bydrae kan gee. Deur middel van EFT en SnapScan. Kom ons vat hierdie oomblik en ons bid net saam. Vader, dankie dat ons kan U verheerlik en U naam groot maak. Dankie dat ons kan sê daar's niks beter as U nie. Here, ons wil vandag kom bid en kom sê ons hoef nie te redeneer of te vra oor wanneer die regte tyd is om te kan gee nie. Maar ons kan weet ons het 'n deelname in U koninkryk. Here, U woord leer ons dat goedheid sal ons volg en ook so dat die vryspraak van Jesus Christus wat ons vrylik ontvang het, ons op 'n plek kom sit waar ons kan gee. Here, mag U hierdie voorsiening wat ons maak aan U kom seën en mag U deur dit lewens kom verander en transformasie bring in ons gemeenskap. Ons bid dit tot U naam alleen. Amen. Resurrection.
Baie dankie dat jy saam met ons ingeskakel was vir vanoggend se diens. Ons hoop dat jy 'n geseënde week verder sal hê. Onthou, vir meer inligting kan jy ons kerkkantoor kontak van 'n maandag tot 'n donderdag. Ons hoop ons sien jou volgende Sondag weer. Got